Wanneer ek en jy na die nuus kyk of die koerante lees, hoe opgewonde laat dit jou voel oor die lewe en oor ons land en oor die wêreld? Nou, vergelyk daai gevoel met dit wat jy beleef het tydens die rugby wêreldbeker en hoe ons toe normaalweg gevoel het. Ons het in die strate met vreemdelinge gesels oor die rugby. Ons het enige persoon met 'n groen trui vriendelik gegroet. Vreemdelinge het vriende geword. En nou is daar 3 weke verby en ons is weer in die groef van die gewone dagelikse ritme waar ons mekaar skaars groet en ons verknies oor die politiek en die swak rand, die hoë koste van petrol, kos, die hoë misdaadsyfers, noem dit. Vriende, dit is gevaarlik om te verval in 'n gees van negativiteit en pessimisme. Het is gevaarlik om toe te laat dat ons gemoedstoestand eensydig bepaal word deur dit wat ons in die koerante sal lees. Ons kan seker nie ignoreer wat daar staan nie, wat ons hoor en lees nie, maar ons lewe bestaan uit meer as dit. Ons visie is nie net beperk tot die aardse realiteit nie. Ons geloof wil ons wys altyd op meer. Ons geloof bevestig dat ons ook vir God raak sien en dat ons kan steun op sy beloftes vanuit sy woord. Kom ons lees vandag die bekende 1 Korintiërs 13 en kry weer hoop. Ons gaan veral 2 dinge hoor. Die een is, ons gaan hoor van 'n baie besonderse soort liefde wat Jesus Christus aan sy volgelinge gee. Dit verskil heel wat van dit wat ons gewoonlik liefde noem. Tweedens, ons gaan ook sien dat hierdie soort liefde nooit alleen staan nie, maar dat dit samenhang met en dit groei ook uit 2 ander sake, naamlik geloof in Jesus en hoop op Jesus. Kom ons lees 1 Korintiërs 13. Nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimenisse, en besit ek al die kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie liggeraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou en die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik en ons profeteer maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is, uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. En nou geloof, hoop en liefde bly, hierdie 3. En die grootste hiervan is die liefde. Ons moet besef dat Christene nie 'n monopolie op die woord liefde het nie. Die meeste groot gelowe in die wêreld propageer op die een of ander manier die liefde as 'n goeie of die beste lewenswyse. Selfs mense wat nie in enige God glo nie, sal ook sê dat hulle liefde waardeer en dit op hulle manier wel lewe. Die liefde wat die Bybel van praat, is egter baie uniek en ons moet seker wees ons verstaan wat daarmee bedoel word. So vroeg in die hoofstuk kom ons agter dat hierdie liefde iets anders is as net 'n emosie van welwillendheid of 'n sentimentele gevoel. Nee, dit is baie dieper en ernstiger, dis taaier en sterker as bloot 'n emosie.
Wanneer jy kyk na al die eigenschappen wat Paulus noem, weet jy dat het beslis nie altyd makkelijk of lekker sal wees om lief te hê nie. Paulus sê, dit is nie een speelietjie vir kinders nie. Jy moet volwassen wees om hierdie liefde te kan doen. Nou, ons weet dat die groter prentjie wat ons achter 1 Korintiërs 13 sien, is eindelijk die beeld van Jesus Christus self. Ons word opgeroep om te leef soos hy geleef het, om sy gesindheid en houding te openbaar, om oor mense te denk soos hy oor hulle gedink het, om besorg te wees en om te gee soos hy dit gedoen het, om so selfloos en opofferend te leef soos hy geleef het. Ek wil vandag 4 dinge met jou deel, wat hierdie liefde uniek, heeltemal anders maak. Die eerste is, die liefde kom altyd uit in 'n lewenshouding van vriendelikheid. Ons is nie net vriendelik teenoor bekendes nie, maar teenoor alle mense. Die Christelike liefde word gedra deur 'n diep wete dat ons vrede het met die wêreld. Hoekom? Omdat ons weet van God se welbehae in mense en dat sy vrede uiteindelik sterker sal wees as al die vyandskap wat mense kan hê. Daarom kan Christene selfs vriendelik wees met die mense wat nie met ons vriendelik is nie. Wat ons van Christus weet, help ons om mense se onvriendelikheid nie altyd te ernstig op te neem nie. En daarom sit nie nodig om lig geraak te wees en boek te hou van die kwaad nie. Tweede punt, die liefde van Christus is nie selfgerig nie, maar soek altyd die heil van die ander. Paulus sê, die liefde soek nie sy eie belang nie, en daarom is dit nie afgunstig of verwaand of grootpraterig nie. Ons kan vir ander probeer sorg, met ander woorde, omdat ons weet dat ons reeds iemand het wat vir ons sorg. Die derde punt, die Christelike liefde is sensitief vir wat reg is en vir die waarheid as deel van die liefde. Die liefde verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. In die Bybel is hierdie 3 sake altyd by mekaar. Die Bybel weet nie van 'n soort liefde wat eg en opreg is, maar wat neutraal staan teenoor onreg of wat nie omgee vir waarheid nie. Dit is nie Bybelse liefde nie. En dan die 4de saak, die Christelike liefde is baie geduldig. Die liefde kan wag en aanhou en uithou en weer probeer en weer probeer. Die liefde raak nie moedeloos of ongeduldig en geïrriteerd wanneer dinge nie die eerste of die tweede keer of die derde keer regkom nie. Die liefde is geduldig soos God en kan wag. Nou, ons westerlinge is hastige mense. Ons wil hê dinge moet vinnig gebeur en as dit nie gebeur nie, dan voel ons kwaad, moedeloos, geïrriteerd. Dit is geweldig belangrik dat ons dit juist nou sal onthou. Ons is gebore om te lewe in 'n baie besondere, belangrike oorgangstyd in ons landse geskiedenis. Ons moet help om verkeerde persepsies en gewoontes van die verlede reg te stel en om 'n nuwe leefstyl te skep in ons land met sy baie diverse samestelling. Dit is 'n geweldige groot taak. En dit is ons, ek en jy die Christen, wat in hierdie tyd die kans kry om dit te doen. Dink maar aan die oorloë in Oekraïne en nou ook in Israel en Palestina waarvan ons sien op die TV. Die Here het ons daardie pyn en vernietiging van geboue en alles gespaar, maar hy het aan ons 'n ander opdrag gegee, naamlik om te wys hoe ware liefde lyk. Dit word nie oornag sigbaar nie. Dit word dag na dag, jaar na jaar, geslag na geslag gewys. Dit moet die toets van die tyd deurstaan om ander te oortuig. Die liefde is geduldig en kan wag, sonder om moeg te word en op te hou om goed te doen. Die Bybel en die geskiedenis leer ons dat 'n paar mense, dit hoef nie so baie te wees nie, wat werklik is bereid is om hierdie soort liefde uit te leef, 'n verstommende verskil kan maak in hulle omgewing. As daar 'n paar Christene hier in Valleisig, in Fairy Glen, in Pretoria, in Suid-Afrika gevind kan word, wat bereid is om hierdie soort liefde as 'n leefwyse op hulle te neem, kan dit menslik gesproke die verskil tussen seën of ellende vir hierdie land wees. Nou,
kom ons wees eerlijk en erken dat het nou niet makkelijk is om daarbij uit te komen. Baie van ons het dit probeer al en uitgevind dit is moeiliker, meer uitputtend, zelfs pijnlijker als wat ons gedink het. Uit ons eie sal ons dit nooit kan doen nie. Vriendelijkheid is één ding, maar die soort opofferende liefde waarvan hier gepraat wordt en wat dag in en dag uit anderse belange raak sien en soek, dit is bietjie te hoog vir mense soos ons. Nou, hoe doen ons dit? Kan ons regtig so leef? Ek glo die geheim van hierdie 1 Korintiërs 13 lê in vers 13. Ons kan hierdie soort liefde nie op sy eie verstaan of op sy eie bekom nie. Die liefde van 1 Korintiërs 13 kom altijd in een pakkie saam met twee ander christelike deugde, geloof en hoop. Die liefde is gewortel in geloof en hoop. Hierdie soort liefde word gebore wanneer ons glo wat die Bybel vir ons oor Jesus Christus sê en oor God sê en wanneer ons ons hoop vir die toekomst begin bou op hierdie God en op sy beloftes. So wat is die verskil tussen geloof en hoop? Geloof gaan oor wat ons glo van die verlede, van dit wat ons lees in die Oude en die Nieuwe Testament. Hoop aan die andere kant het te doen met dit wat ons glo en sê en dink en verwag van die toekomst. So, wie se raad vir die toekomst glo ek en jy? Op wie se voorspellings bou ons keuses? Op wie se scenario's vir die toekomst vertrou ons die meeste? Glo ons dat Jesus Christus nie net in die verlede daar was nie, maar dat hy ook voor ons is, dat hy in ons toekomst ook daar sal wees? Dan kan ons die volgende doen. Om op Jesus Christus te hoop beteken dat ons kies om ons toekomst te oriënteer volgens sy woorde en sy beloftes. Sien, ons kan nie in God glo en op Christus hoop en bly saam praat en kla oor alles en nog wat in hierdie wêreld nie. Ons lewe word nie in laaste instantie bepaal deur die doen en late van die politici en die wisselvalligheid van die finansiële markte nie, maar deur God. Hoop is om te glo dat Jesus Christus leef en dat hy dit wat hy vir ander gedoen het, ook vir ons kan doen. Op Christus se hoop is om te glo dat hy vir ons 'n toekoms kan gee, vir ons en vir ons kinders en vir al die kinders van ons land. Die situasie waarin ons is, laat my dink aan 'n stelling van C.K. Chesterton oor die mislukkings van die kerk en die Christendom. Hy het gesê, waar die Christendom oënskynlik gefaal het, is dit nie 'n geval dat mense dit probeer het en dat dit nie gewerk het nie. Dit is eerder 'n geval dat mense dit te moeilik en veel eisend gevind het en dit nooit regtig probeer het nie. Mag die Here ons help dat dit nie van ons gesê sal word nie. Dat die land ondergegaan het omdat ons nie kans gesien het of lus gehad het om die evangelie regtig te probeer nie. Paulus sê as ons die krag of lus vir hierdie soort liefde in ons lewe mis, verstaan ons nog nie regtig wie Christus is en wat hy vir ons kan doen nie. Wanneer ons leer om regtig in hom te glo en op hom te hoop, kan hy ons die krag gee om lief te hê soos hy gedoen het.